Op een keer is ik uitgenooi naar Canada toe om een reeks te doen, Digging Up the Past. Nou, Tannie Esther het gesê, ek gaan nie alleen nie, my kind moet saamgaan. En met die arme kind daar sit, terwyl ek praat. Sy sê vir my, papa, jy praat so droog en so starig. Raak opgewonde. Ek sê, my kind, papa is op sy vinnigste spoed. So, excuus, ek het nie die spoed wat die jongmanne meer het nie. Maar ons kom toe in 'n plek met die naam van Loma Linda, ek en Walter Veit. En hier is mense wat na my lesing na my toe kom. Hulle is so bly om my te ontmoet. Ek trek my kind nader. Ek sê vir Loretta, volgende keer gaan ek 'n super slow doen. Want die mense waardeer dit. Nou my brandende begeerte om die kleitablet in die Britse museum te gaan opsoek. Wat was daai tablet? Die Babyloniese kroniek. Dis 'n hele paar van hulle. Ek was op pad na Amerika, oorgeslaap in Londen, en toe ek daar kom, toe is saal 55 gesluit. Ja, hanteer jy teleurstellings. Ons raak ontsteld. Die Bybel sê, laat jy laat nie ontsteld word nie, maar ons doen het bytekeer. Wat is sy verhaal? Het is so interessant. 605 tot 597 dek hierdie Babyloniese kroniek, die geskiedenis van Nebukadnezar vir 11 jaar, en dit stem ooreen met die Bybel, prachtig. Met my terugkomst van Amerika het ek weer een keer besluit om in Londen oor te slaap, en ek gaan toe na saal 55 toe. Want die vorige keer het ek gesê, dit sal oop wees. Ach, daar sê weer toe. Ek sê vir die man, ek het speciaal twee keer gekom om die Gilgamesh epos af te neem. Help my, asseblief. Die Heer is so goed. Kry sleutel. Ek is daar in, ek was die enigste in saal 55. Alles oor Nebukadnezar word daar uitgestel. Nou, die vraag wat ek wil vraag, vir die wat het nog nie gelees het nie. Wat is die beskrywing op hierdie kleitablet? Dit praat van die tweede belering van Jerusalem in 597. Nou, hoekom was ek so verskriklik opgewonde, so verskriklik bly? Dit was 'n bevestiging van die betroubaarheid van die Bybel. Verlede keer het ons na profesie oor Nebukadnezar gekyk, kom ons lees dit net weer 'n keer. Met die hoeve van sy perde sal hy al jou strate stof trap. Hy sal jou inwoners doodmaak en jou sterk pilare omgooi. Hoe groot was Tyrus se pilare? Hoe volledig was hierdie verwoesting? Is die Bybel korrek? Hulle sal jou besittings plunder, jou handelsware buitmaak, jou mure afbreek, jou mooi huise verwoes en jou klippe, jou hout, selfs jou grond in die see gooi. Nou die antieke geskiedenis sê vir ons, dat het nie so makkelijk vir die magtige Nebukadnezar was, om Tyrus te verwoes nie. Eindelijk het die stad in twee dele bestaan. Die eilandgedeelte so ongeveer 1 kilometer van die vasteland en dan die groot Tyrus op die vasteland, die magtige stad. So Tyrus het 2 bene gehad. Die oorspronkelike eiland het 2 hawens gehad, die een noord, die een suid. Die noordelike hawe was een van die beste oostelike Mediterrane seehawens. Baie goed. Is opgrawings by Tyrus van die Engel. So wanneer ek hierdie ruïnes besoek, dan gaan kyk ek ook in die verskillende museums of hulle hierdie verwante materiaal uitstaf. Maar Josephus sê die 2 Tyrusse het met tye interne verskille gehad, maar die meeste van die tyd het hulle mekaar ondersteun as gevolg van die handel met ander lande. So ondersteun maar die man wat bietjie met jou verskil. Wat se verband is daar tussen hierdie hawestad en die omliggende lande soos Egypte en Israel? As kyk jy na Jericho, toe Josua en die volk van Israel Kanaan binnengeval het, het die nuus van die verowering van Jericho vrees by die naburige lande opgewek. En hier sien ons die ruïnes van die verwoesting van Jericho. Tyrus en Fenisië was van die lande wat gehoor het van hierdie magtige God van die Hebreërs.
wat een see oopgeskeer het, een rivier oopgeskeer. Hulle bederf het met kos en water, 40 jaar. Dit was hoofnuus gewees. Nou waarna kyk my kind hier? Sy help my so baie. Die mense van Tyrus en Sidon, hulle kontak Akhenaten en vraag vir beskerming teen die Habiru, dis die Hebreërs, wat besig was om die land te verwoes. So hier kom my epos, by Akhenaten aan, hoorie, die majesteit kom help ons. Die Hebreërs is besig om oor te neem hier. Het is so belangrijk om tekste versigtig te lees. Baie kere dan is daar net iets wat nieuwe betekenis aan die verhaal kan gee. Daarom kan die Bijbel nooit jou boeg maak. Het is altijd nieuwe ontdekkingkies wat jy maak. Soos bijvoorbeeld van wat een richting is Tyrus aangeval. Kom eens hoor van wat een richting het Nebukadneser hier die stad binnengeval. Want so sê die Here, kyk, ek laat Nebukadneser, die koning van Babel, die koning van die konings, van die noorde af, teen Tyrus kom, met perde en strijdwaans en ruiters en een menigte en baie mense. As dit die geval was, moes Nebukadneser oor die antieke route trek, wat oor Baalbek gegaan het, want die Orontos stop nabij Baalbek. Terwyl ek na die reuse suile kyk, het ek gewonder wat Nebukadneser van die struktuur van hierdie plek gedink het. Kyk net hier. As dit die geval was, kon hy heel moontlik wenke gekry het hoe om sy tempels en paleise te bou. Nou hierdie steen, sy naam is Hajar el Gibli, weeg 1500 ton. Nebukadneser was bewus van 'n soortgelyke stad in Sumer met die naam van Eridu. Nou volgens die Sumeriese koningslys was hy een van die 5 voorvloedse stede. Ek wonder wat Nebukadneser van die gewig van hierdie suile gedink het. Geen moderne kraan kan hierdie suile lig nie. Miskien het Nebukadneser meer van hierdie tegnieke geken as wat ons dink. Hy het moontlik met sy weermag verby die plek masseer waar die vis vir Jona uitgespoeg het en ons kyk hier na die plek. En ek glo Daniel het vir hom al hierdie dinge vertel. Die tannie het met groot oortuiging vertel dat het hier was waar Jona 'n tweede kans gekry het toe die vis hom uitspoeg. Ach, sy was so kosbaar. Het Daniel miskien hierdie aangrypende verhaal vir koning Nebukadneser vertel? Kyk, hy het baie met mekaar gesels. Hy was 'n geweldige belangrike man in die regering van Nebukadneser. Het hy miskien vertel dat die Assiriese koning Adad-nirari die derde van polytheïsme na monotheïsme bekeer het. Ons moet onthou dat Nebukadneser reeds in 605 beheer oor hierdie gebied oorgeneem het. Maar hy moes kort hierheen kom om sy oorwinning te konsolideer. Tyrus het met Nebukadneser gesukkel en Nebukadneser het met Tyrus kom afreken. Jy moet nie met Nebukadneser gesukkel het nie. Voor eiland Tyrus deur Alexander die in die see gegooi is, het hy weer in opstand gekom en Nebukadneser het hom kom reg sien. Nou ons het net nou sien dat die eiland Tyrus amper 2 eeuwe later in die see gegooi is wat die profesie vervul het. Hy het weer in opstand gekom en Nebukadneser het hom reg gesien. Dit is nou die Tyrus situasie. Ek stap hier by die Nekropolis, Nekros dood polis stad van Tyrus rond en ek wonder hoeveel mense van die bose mense destyds hier gesterf het. Begrafplase het vir my so nostalgie. Eers na 13 jaar se belering is Tyrus op die vasteland, net op die vasteland, totaal verwoes. Het is net pijn en rommel wat daar oorgebly het. Dit was een gemors. Nou die eilandgedeelte van Tyrus is nie verwoes nie. Net die Tyrus op die vasteland. Die eiland Tyrus, sy mense het vassale van Babylon geword. So in hierdie skets sien ons oud Tyrus en die nieuwe eiland Tyrus. So hulle kapituleer en hulle word vassale van Nebukadneser. Die tekst sê, hulle sal jou besittings plunder, jou handelsware buitmaak, jou mure afbreek, jou mooie huise verwoes en jou klippe, jou hout, selfs jou grond in die see gooi.
En Nebukadnezar het net begin om hierdie profesie gedeeltelik te vervul. Hy het die een Tyrus verwoes. Toe hy daar weg is, het die pyn van Tyrus op die land gelê. Dit was nie in die see gegooi nie. Mense het seker gewonder of Esegiel nie 'n valse profeet was nie. Miskien het hy dit met Daniel en Esegiel bespreek, dis nou Nebukadnezar. Hoor die manne, jy het gesê, ek gaan die plek in die see gooi. Wel, die majesteit, jy het 'n deel daarvan gedoen. Wat dink jy sou Daniel vir hom gesê het? Koning Nebukadnezar, nou jou sal daar nog 'n ander koninkryk kom. Hy het gedink hy gaan vir ewig regeer. As hulle nie die profesie vervul nie, sal die volgende koninkryk alles in die see gooi wat van Tyrus bestaan het. As Nebukadnezar Tyrus in 586 beleer het en 13 jaar gevat het om die stad te verwoes, waar staan die datum dan? Nou waarin was Kores na sy verovering van Babylon toe sy oom Sehacheres die tweede, daar is die meder, die troon van Medo-Persiese Ryk bestuig het. Waar was Kores na eerste 2 jaar? Wanneer het Kores die nieuwe wêreldheerser geword? 5:3:9. Ruïnes van Byblos sê Kores het die gebied in 4 vassale koninkryke verdeel. Dit was Sidon, Tyrus, Arwad en ons staan hier by Byblos. Dit het hy gedoen. Dit is nadat hy Babylon verower het en sy oom aangestel het om die Medo-Persiese Ryk te bestuur. Een van die Fenisiese bote wat hulle vir Medo-Persiese Ryk moes bou. So die Fenisiërs het baie geld gemaak met die bote wat hulle vir die Medo-Perse moes gemaak het. Nou dit was ook in hierdie tyd dat die Medo-Persiese Ryk die wêreldheersers van die see geword het. Hulle was die baas van die see met al hulle terduisende skepe. Hulle was 'n magtige ryk. Hulle magtige vloot was onvernietigbaar. Totdat die arms van silwer moes plek maak vir die koperkoninkryk van die Grieke. Kom saam met my na die ruïnes van die Egmont tempel in Libanon, naby Sidon. Hierdie was opwindend geweest. Langs die vervalle Babyloniese ziggurat, ek staan voor hom, van Nebukadnezar, sien ons aan die linkerkant 'n reuse Persiese podium. Wat sê dit vir jou? Dit sê vir jou hier die Babyloniërs regeer en toe kom die Perse. Hier is ons so 'n bietjie nader. Die Bybel is waar, my liewe vriend. Hier sien ons in argeologie het hoe die Medo-Persiese Ryk die Babyloniese Ryk opgevolg het. Ons weet nie hoe groot was hierdie ziggurat nie, maar die podium van die Medo-Perse is baie groot. Nebukadnezar het nie die helfte van die profesie van Esegiel vervul nie. Weer die Esegiel se profesie volkome vervul, gaan ons die vervulling van die res van die profesie hier by Egmont kry? Hulle sê in Esegiel 26:12, en hulle, die vyande, is nou 'n nuwe vyand, sal jou rykdom buitmaak en jou koopware roof en jou mure afbreek en jou kosbare huise omgooi. En hulle sal jou klippe en jou houte en jou puin in die water slinger. Terwyl Kores die Grote hier geregeer het, en hier die reuse podium langs Nebukadnezar se ziggurat gebou het, het hy nie die puin van Tyrus in die see gaan gooi nie. So die Babyloniese koninkryk het nie die profesie vervul nie, die Medo-Perse het nie vervul nie. Wat gaan nou gebeur? Is die Bybel waar? Wanneer het dit gebeur, die stad in die see gegooi? En wie was die nuwe wêreldheersers toe dit gebeur het? Wil jy raai wie se sarkofaag dit is? Ek het hom in Istanbul ontdek. Dit is die magtige Alexander die Grote. Ek was so bly toe ek sy sarkofaag in Istanbul raak geloop het. Hy is deel van profesie. Dit sê nadat hy die hele Fenisië, Libanon,
by die Medo-Persiese Ryk afgeneem het, dis nou Alexander die Grote, het hy met Tyrus gaan afreken. Hier is interessant. Hy wou 'n vredesverdrag met hierdie mense sluit, maar hulle weier. Groot meneer, want daai stad was so veilig, die stad in die see. Hulle sê onderhandelaars gevat en hulle doodgemaak en in die see gegooi. Nou, jy moet nie met hierdie Griek gemors het nie. Hierdie alles pas so mooi in. Hoe sou hy dit reg kry om hierdie eilandstad van Tyrus te verwoes? Want hy dagel hom uit, hy sal dit nie kan reg kry nie. Want toen daar het ongeveer 1 kilometer water tussen hom en die Tyrus in die see gelê. En toe verval hy die profesie wat die see gee met betrekking tot Nebukadneser en Tyrus gemaakt het. Het is fascinerend. Sien julle die prentjie hier? Ou Tyrus en die Tyrus in die see. En as daar so een streepje tussen die ou Tyrus en die Tyrus in die see. Hy neem die rommel van Tyrus wat Nebukadneser verwoes het en begin vir hom 'n brug na die eiland te bou. Is dit nie interessant nie? Wat sê die geskiedenis van die moontlikheid om dit te kon doen? Beide die Medo-Persiese en Fenisiese vloote is vernietig. Hulle is vernietig. Hy het dit gedoen. Jy weet die Here, sy woord is so betroubaar. Waarvan is hierdie tempelpilaar 'n getuienis? 1500 beloof hy om 'n einde aan sonde te kom maak en ons hemel te neem. Kan jy daar 1500 beloftes lees en het aanneem? As hy sê, stad sal in die see gegooi word, vraag van as hy vir jou sê, ek wil jou hemel toevat, ek wil vir jou nuwe begin gee, glo sy beloftes. Daar is nog 'n ander baie groot ontdekking wat ek hier gemaak het. Die geheimenis van die oertyd wat hier geopenbaar is. Die woord van die Here het tot my gekom, mens, sê vir die regeerder, vors van Tyrus, so sê die Here vir my God, in jou hooghartigheid het jy gesê, ek is 'n God, is nou Et Baal, ek woon op die woonplek van die gode, omring deur die see, maar jy is 'n mens, nie 'n God nie, jy het jou verbeel, jy is 'n God. Nou, wat se arrogante eienskappe het hierdie bose vors van Tyrus geopenbaar. En nou kyk ons na iets wat ons help om Bybel te verstaan. Ons noem dit typologie. So kom ons kyk van wie is hierdie bose vors 'n tipe. Kom ons lees net wat net na vers 10 gebeur. Dit sê, jy sal die dood van 'n onbesneedes sterwe deur die hand van vreemdes. Want ek het dit gesê, spreek die Here. Hier eindig die lot van die letterlike vors van Tyrus in dood en in uitwissing. Maar luister nou mooi na die beskrywing van 'n ander slegte wese. Die woord van die Here het tot my gekom. Vers 12. Mens, sing 'n treurlied oor die koning van Tyrus. Kan jy iets hier agterkom? Daar is 'n verandering van die titel. Wat was die eerste titel? Vors. Wat is die tweede en koning? Ek sê die twee tekste by mekaar. Mens sê vir die regeerder, vors van Tyrus. Vers 12, ons gaan nou oor na die antitype toe. Mens sing 'n treurlied oor die koning van Tyrus. So die bose regeerder van Tyrus word 'n tipe, 'n voorbeeld van 'n ander bose koning, van 'n ander Tyrus. Wie was hy? Kom ons hoor. Dis die beskrywing wat Esegiel gee van hierdie ander Tyrus. Jy was in Eden, die tuin van God. Hy praat hier van Lucifer. Allerhande edelgesteentes was jou bedekking. Karnieool, topaas, jaspis, krysoliet, onyx, sardonyx, safier, karbonkel en smarag. En van goud was die werk van jou kassies. En die groewe aan jou, op die dag toe jy geskape is, is hulle berei. Esegiel trek die gordyn oop
En ons sien Lucifer in al sy pracht en glorie met een skoon hart. Hy gaan verder. Jy was een gerub met uitgespreide vlerke wat beskut. En ek het jou gestel op een heilige berg. Een God was jy. Jy het gewandeld tussen vierige gesteentes. Jy was volkome in jou weer van die dag af dat jy geskapen is. En aan die hartseer woordkie, totdat, ons om huil, hoe het God dat dit hanteer, totdat daar ongerechtigheid in jou gevind is. Nou, dit is een mysterie. Weens die grootheid van jou koophandel, het hulle jou binnenste met geweld gevul, en jy het gesondig, daarom het ek jou as onheilige van die goede berg afgedrywe. Ek het jou tussen die vierige gesteentes uit vernietig. O, gerub wat beskut. So wat sy posisie het, het Lucifer besit? Hy het afgekyk op die wet van God. En aan die hartseer woorde, hoogmoedig, moet net hoogmoedig wees nie, wees net dankbaar. Hoogmoed kan jou val veroorsaak, maar wees dankbaar teenoor die Here. Hoogmoedig het jou hart geword. Oor wat? Oor jou skoonheid. Die mooiste wese wat God nog ooit gemaakt het. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Ek het jou op die grond gewerp, hoe tragies. Dis wat hoog moet jou vat. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings, dat hulle op jou neer kan sien. Van die hoogste posisie na plek waar ons gaan neersien op sy vernietiging. Weens die menigte van jou ongeregtighede, deur die onreg van jou koophandel, het jy jou heiligdomme ontheilig. Daarom het ek een vuur uit jou binnenste laat uitgaan. Dit is interessant. So hy gaan met een vuur wat in sy binnenste is, vernietig word. Dit het jou verteer. Dit is toekomst van die duivel. Hy gaat uitgebrand word. En ek het jou tot as gemaak en die aarde voor die oë van allemaal wat jou gesien het. Van die gerub wat beskut, van die prachtige muziek wat hy gemaakt het met die hemelse kore, word hy hoogmoedig. En het kost sy einde. As jy daai probleem het, by die Here, vervang dit met dankbaarheid. Al jou bekendes onder die volke is ontsteld oor jou. Jy het 'n verskrikking geword en sal daar nie meer wees tot in ewigheid nie. Bestaan daar een eeuwig brandende hel? Nee, hy gaan verwyder word. God wil nie in die nieuwe orde so iets hê nie. Het Daniel of Nebukadneser of Jeremia hierdie typologie aan Nebukadneser verduidelik toe hy weer in Babylon aangekom het. Ek het baie vrae. Enig in die hemel gaat ek lang met Nebukadneser gesels. En jy kan saam met my met hom gesels. Maar dis nie net die konings van Tyrus, wat typus van die duivel, die bose koning van een ander Tyrus was nie. Kom ons hoor wat Jesaja vir ons nagelaat het. Jesaja 13 vers 1 sê, God spraak oor Babel, wat Jesaja die seun van Amos gesien het. Hoofstuk 14 gaan voort met hierdie thema. En op die dag as die Here jou rus gee, van jou smart en van jou onrus en van die harde diensbaarheid, waarmee hulle jou laat dien het, dan sal jy hierdie spotlied aanhef oor die koning van Babel en sê, hoe die drijver nou opgehou met verdrukking. Van watter koning praat Jesaja hier? Die type of die antitype? Hier is die type. Kom ons hoor wat sê die context. Hoe het jy uit die hemel geval, hoe Morris ter seun van die dag geraad? En God huil. Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Tragies. Hy het die oorlog in die hemel verloor. Wat was sy sonde? En jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. Terloops het die ziggeroet laat bou, die op aarde was, dat mense ook moes opklim. Jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. My troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekomst in die uithoeke van die noorde. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die allerhoogste. En wat was hierdie hoogmoedige se
eindbestemming. Ja, in die doodryk sal jy neergewerp word, in die diepste plekke van die kuil. Die wat jou sien, beskou jou, hulle let op jou en sê, is dit die man wat die aarde laat sidder het, koninkryke laat beef het? Het is moontlik dat Daniël hierdie profesie ook met Nebukadnesar bespreek het. Ek is seker hy het om van die groot stryd tussen Christus en Satan vertel. Van Nebukadnesar het een probleem ontwikkel en miskien het Daniël om net voorberei. My lieve vriend, volgende keer gaan ons naar die enigste archeologische bewys kyk wat die vier koninkryke van Nebukadnesar se droom in Daniël 2 bevestig. Ons gaan ook naar plekke kyk waar Nebukadnesar boodskappe op klip geskryf het. Kom luister wat er waar jy hierdie klippe vandag uitroep. Mag die Heere met ons wees, terwyl ons op die spore van een van die wereldse grootste vegsmanne en grootste bouwer van alle eeuwe stap. Mag die Heere sy langmoedigheid met hierdie harde, trotse heerser vir ons aansporing wees, want hy het lang met Nebukadnesar gesukkel. Aansporing wees, dat ons die Heere sal toelaat, dat hy vir ons een sagmoedige gees sal gee. Salig is die sagmoediges, want hulle sal God sien. Liefdevolle Vader, die woord is aangrypend mooi, en in die lig van archeologie word hy nog mooier. Help ons om ons Bybel te lees, en toe te laat dat die outeer besit neem van ons wese. In Jesus' naam, amen.